Goeiedag, dis lekker om weer met jou te gesels. Jy kan my sien, ek kan nie jou sien nie, maar dankie dat jy inskakel. Nou, vandag sou die laaste dag gewees het en het ons nog 2 weke van die lockdown, maar jy kan nog aan jou huwelik werk. So, ons is bezig met hierdie kort huwelikskursus van 6 dae, dis dag 4 vandag. So ek lees ons kernskrif en dit is in Johannes 13 vers 35. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. So, as jy vanmôre 'n disippel van die Here, as jy 'n disippel van die Here is, dan luister ons na God se woord. Nou daar's baie raad wat ons kan luister na. Mense, jou familie, jou vriende, jou werksmense gee raad rondom die huwelik. Maar ek besef, dis nie altyd reg nie. Die regte raad is God se raad. Nou Paulus praat en dan praat hy oor die huwelik in Efesiërs 5 en ek dink dit is baie goed om hierdie gedeelte te gaan lees en daarna te kyk. Maar dan sê hy hierso in vers 26, hy sê vers 25, mans, julle moet julle vrouens lief hê soos Christus die kerk het. En dan sê hy wat Jesus gedoen het. Dit het hy gedoen om die kerk aan God te wy nadat hy dit met die water en die woord gereinig het, sodat hy die kerk in volle heerlikheid by hom kan neem, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, heilig en onberispelijk. So Paulus praat met ons en sê, dat Christus het die kerk gereinig. Christus het die kerk gewas en skoon gemaak. Maar nou wil ek vir jou iets wys wat baie interessant is. En dit is Spreuke 18 vers 21. Jy weet Spreuke 18 21 is die skrif wat ons baie goed ken. Hy sê die tong het mag oor die dood en die lewe en die wat lief is om te praat sal die gevolg dra. So die tong, jou tong, het mag oor die dood en die lewe. En dan vers 22, hy sit hierdie 2 skrifte langs mekaar. Dan sê hy, wie 'n vrou kry, vind geluk en geniet die goedheid van die Here. Nou dis my baie interessant, laat hy hierdie 2 verse by mekaar sit. Dood en lewe is die mag van die tong, en wie 'n vrou vind. Nou, baie mans sal sê, ja, maar ek moet my vrou reghelp. Ek moet my vrou vertel wat sy moet doen en hoe sy moet doen. Nou, die Bybel sê dat Christus ons gereinig het. Hy sê, dis wat die man ook moet doen. Maar weet jy wat die hartseer is? Weet wat doen baie mans? Hulle vat hulle vrouens, sit hulle in die bad, badwater in, sit badwater en sê, ek jou was. Dan vat jy hierdie harde skropborsel en dan begin jy te was met hierdie skropborsel. Weet jy, gaan sy lyk? Sy gaan stikkend wees. Sy gaan vol bloed wees. Sy gaan bloedbelope wees. Ja, maar ek moet haar reinig. Ja, ek moet haar op haar plek sit. Man, ek vat nie eens hierdie skropborsel en was my tafel of vee my tafel hier af of wat nog van die Bybel nie. Maar dis wat mans met hulle vrouens doen. Sê nee, maar ek wil haar reinig. Ek wil haar op haar plek sit. Ek wil vir haar wys. Ek moet haar heilig. En dan vat hulle met hulle woorde en hulle sê 'n klomp goed wat baie seer maak. En nou is die vraag, wat se soort huwelik het jy? Jy het 'n soort huwelik waar daar hartseer en groot hartseer is, waar jou vrou stikkend is vir dit wat jy gesê het, vir dit wat jy gedoen het. Christus werk nie met jou so nie. Weet jy, as jy iets verkeerd doen, dan kom die Here en hy praat mooi saggies alleen met jou. Die Here kom en hy praat mooi. Hy gebruik nie 'n skropborsel nie. Die Here veroordeel nie. Hy praat in liefde. Hy praat so sag dat baie keer hoor jy nie eers die Here nie. Praat nie hard nie, skreeu nie op haar nie. So, wat moet jy vandag doen? Praat met jou vrou soos wat jy wil hê mense met jou moet praat. Sonder om te skreeu, sonder om te vloek en skel, sonder om 'n skropborsel te gebruik. Dink net bietjie mooi hoe jy met haar gaan praat. En baie keer is dit sy niks verkeerd gedoen nie. Dis net jy, jou eie wil, jou eie sê, jou eie ding wat maak dat jy haar gaan seermaak. So lewe en dood is in die mag van die tong. Jy praat jou huwelik dood. Jy maak jou huwelik dood deur dit wat jy sê. En broers, ek vra van jou, jy kan bepaal wat se soort huwelik jy het. En ek kry baie vrouens wat groot hartseer het, wat net nie meer kan nie. En dan besef die man, maar hy het eintlik sy vrou seer gemaak en dan is dit te laat. Moenie jou vrou seer maak. Jy praat mooi met haar, praat sag met haar, en as jy mooi en sag met haar praat, gaan sy eer aan haar bring. Sy soek 'n man wat vir haar lief het. So ons kernvers wees, hy sê, as jy mekaar lief het, sal almal weet dat jy my disippels is. As jy disippel van die Here, as jy kind van die Here, dan verwag die Here dat jy met jou vrou mooi sal praat.
Die Heer het jou een vrou gegee. Werk mooi met haar. Lief jou, blessings. Kan ek vir jou huwelik bid, net waar jy is? Here, ek bid vanmôre vir elke huwelik. En as daar seer is van dit wat gesê is, bid ek nou dat het vergewe sal word, dat het vergeet sal word, dat het weg sal gaan en dat ons mekaar sal heel en met mooi woorde mekaar gesond sal maak. Dankie vir jy liefde. Dankie dat jy ons mooi met ons werk. In die naam van Jesus. Amen. Blessings vir jou.